Goeiedag geliefdes, welkom weer hier by hierdie Bybelskool oor die kerk. En ons het oor die afgelope tyd na verskillende facette van die kerk gekyk en ek herinner julle net weer dat daar 99 beelde, met ander woorde by die 100 beelde, oor die kerk in die Bybel is. En ons gaan nou vanavond na enkele ander facette van die kerk kyk, kleiner beelde. Ons het nou gekyk na die koninkryk en na die gesin, die skepping en al die dinge. Dis groot beelde wat eintlik die hele Nuwe Testament domineer. So as jy die Nuwe Testament lees, moet jy hierdie beeld van die gesin, van die koninkryk van God, van Jesus as Messias, as koning, moet jy altyd in gedagte hou. Want gedurig in die Nuwe Testament word daar na hierdie beeld verwys van Christus wat sy volk kom haal het, of die pa wat in sy gesin vir hulle versorg en na hulle kyk ensovoorts. Maar vanavond gaan ons nou kyk na enkele van die ander beelde wat ons kry, wat nie so dominant is nie, met ander woorde nie so algemeen voorkom nie, maar wat toch baie, baie belangrik is. En die eerste beeld wat baie interessant is, is die beeld van die tempel of gebouwe. Nou, natuurlijk is dit alledaagse ding, ons allemaal bou toch gebouwe en so, en weet hoe werk het, sien hoe bou mense. En Paulus en Petrus vooral gebruik hierdie beeld van bouwwerk om te beskryf wat precies die kerk is. En in 1 Korintiërs 3 kry ons eintlik 'n pragtige beeld van mense wat bou. En dit is dan nou die kerk. En elkeen bou met sy eie soort materiaal. Ek gaan nou nie die stukkie voorlees nie, ek gaan die stukkie wat net daar opvolg lees. Julle kan self hierdie stukkie lees. Maar dan uiteindelik gaan hierdie gebou getoets word deur vuur. En die ouens wat slegte boumateriaal gebruik het, gaan bykie in die skande kom, hulle gaan gezichte gaan rooi wees, sê hierdie gedeelte, want hulle het nie hulle deel gedoen in die bouwwerk van God. Die waarmee, die Bybel dus vir ons sê, ons is soos bouwers, deur dit wat ons alledaags in hierdie wêreld doen. Elke stukkie daad wat ons doen, het betekenis, en daarom moet ons die daad wat ons doen, so goed ons kan doen, ons moet die beste materiaal dan natuurlijk figuurlik gebruik om daar die daad vir God te doen. Ons moet weet, in hierdie wêreld is ons bouwers, waar ons gaan by die werk is ons dus bouwers. So, dit is eintlik 'n baie mooi beeld van gelowiges, van die kerk. Die kerk moet die samelewing opbou deur kwaliteit dade in hierdie wêreld in te bou. Net daarna kom 'n baie interessante beeld wat eintlik daarmee saamhang, en kom ons lees dan nou 1 Korintiërs 3 vanaf vers 16. Hy sê, weet julle nie dat julle die tempel van God is en dat die gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf, want die tempel van God is heilig en die tempel is julle. En dan bietjie verder in vers in hoofstuk 6, pas hy dit toe op individue. Hier pas hy dit toe op almal, ne, op die kerk. Maar 'n bietjie verder pas hy dit toe op individue. So jy as individu, sowel die gemeente, is die tempel van God. En wat 'n wonderlike beeld is dit nie, want vir die Jode, moet ons nou besef, was die tempel eintlik die plek waar God teenwoordig was in hierdie wêreld. Dis waar hemel en aarde eintlik ontmoet het. Daarheen het jy gegaan om met God te praat, om vir hom te offer, om by sy priesters raad te gaan vra, dat hulle, want hulle is naby God by die tempel. En nou sê Paulus dat daai tempel in Jerusalem, daai fisiese gebou nie meer belangrik is nie. Hierdie tempel het oor die wêreld versprei, oral waar die kerk is, is hierdie tempel. En daarom is dit verstaanbaar dat baie gelowiges, byvoorbeeld die Rooms-Katolieke en die Ortodokse kerke, ons ook in 'n mate, sê eintlik waar die kerk is, daar ontmoet God die wêreld, want dis die tempel.
dis waar hy is. En dis sou julle sien dat die kerk op die manier, bijvoorbeeld die Roomse kerk, baie mag in die kerk self geplaas het. Dat die kerk kon besluit wie is gered en wie nie gered is nie, wie het gesondig en wie nie, dat die kerk sonde kan vergewe en so aan, omdat die hele idee is dat die kerk is die tempel, dis die teenwoordigheid van God. Buiten is God ook deur sy gees teenwoordig, maar nie op so'n speciale, besondere manier as juist in die kerk nie. En daarom, as jy kerk toe kom, kom jy eintlik na Godse teenwoordigheid op 'n baie speciale manier. Daarmee saam, kry ons dan beelde wat Petrus gebruik. Petrus sal bijvoorbeeld beskryf in ook Openbaring, en ek lees dit vir julle, hier uit 1 Petrus, kan ons dit baie duidelik sien, sê hy bijvoorbeeld, dat ons priesters geword het, maar, hoe het ons priesters geword? Dan kom hy in hoofstuk 2, dan vertel hy van Jesus as die levende hoeksteen. Hy sê, kom na Jesus toe, die levende steen wat deur die mense afgekeur is, en deur God vir 'n ereplek uitgekies is. Laat julle as levende stene opbou tot 'n geestelike huis, om 'n heilige priesterdom te wees. En in Openbaring 1 kan julle dieselfde woorde, of soortgelyke woorde lees, dat ons 'n priesterdom is. Nou wat sê hierdie beeld? Dit sê, ons is 'n huis met Jesus as die hoeksteen. Nou is dit, hierdie woord nogal baie moeilik om te vertaal, want dit kan na 'n paar goed verwys, maar basis het jy, as jy in die ou tyd 'n huis gebou het, het jy nie 'n solide fondament gehad nie. Jy het mos nie sement gehad nie. Die Romeine wel, maar nie die gewone mense nie. En dan het jy groot, swaar steen in die hoek gesit, wat jy goed vasgemaak het. En dan op hierdie steen het jy jou ander stene gepak. En die ander stene het dan op hierdie hoeksteen gerus vir stabiliteit. So die oomblik wat die hoeksteen beweeg word, val die huis in mekaar. En daarom moet hy baie sterk wees. Alles rus eintlik op hom. En dis die beeld wat hier gebruik word. Hy sê, Jesus is hierdie steen, hierdie basis waarop ons ons hele lewe laat rus. En ons is as stene, as dele van Godse huis, rus ons op hierdie hoeksteen, is ons op hom gebou. Wat eintlik maar sê, ons is heeltemal afhanklik van Christus. En dan spring hy, in 'n sekere sin met sy beeld, en sê, weet julle wat? Julle is nie net die stene in hierdie huis nie, julle is ook die priesters. Want in 'n tempel, so is baie duidelik dat hy van 'n tempel hier praat, anders sou hy nie van priesters gepraat het nie. Met ander woorde, in 'n tempel was priesters die mense wat God se diens aan die volk bewys het. Met ander woorde, hulle het van die offers gebring. Hulle het raad gegee, hulle het gekyk dat die dinge reg loop. Ons hoor selfs dat die hoëpriester, die hoof van die priesters, was die een wat Jesus verhoor het. So hulle het 'n baie taak gehad om te kyk dat God se wil eintlik in die omgewing en veral in die tempel geskied. En nou kom Petrus en sê, julle is in die tempel van God, julle is eintlik deel van daai tempel, julle is sy tempels, want die Heilige Gees woon ook in julle, en dit maak van julle die mense wat soos priesters God se diens aan hierdie wêreld moet gaan bewys. Julle moet sy priesters wees. As mense sonde gedoen het, moet julle hulle help om by Christus uit te kom, by die hoeksteen, sodat hy hulle sonde kan vergewe. Julle moet, as daar mense is wat raad nodig het, raad gee. As daar mense is wat kos nodig het, moet julle kos gee. As daar ongeregtighede plaasvind in die gemeenskap, moet julle daarteen getuig. So julle kan sien, dat die kerk hier eintlik 'n baie sentrale rol moet speel in die samelewing. Die rol van die teenwoordigheid van God in hierdie wêreld op 'n spesiale manier. En dit plaas ons almal voor groot verantwoordelikheid. Jy is nie sommer net jy nie, wil hierdie gedeelte sê. Jy is 'n tempel.
En nie sommer maar net 'n tempel nie. Jy is ook 'n priester, wat God se teenwoordigheid in hierdie wêreld sigbaar, tasbaar, voelbaar moet maak. En om nou terug te keer na die beeld van die bou, die verskillende materiale, onthou die gedeelte dat julle is die tempel van God. En jy mag nie God se tempel skade aandoen nie, het ons gelees. Staan direk na die feit dat mense met hooi of strooi of gras ook kan bou. En dit gaan verbrand. Dit gaan duidelik word hoe sleg hulle gebou het. En dan kom die waarskuwing, jy moenie God se tempel so beskadig nie. Doen jou bes vir die Here. En dis wat hierdie beeld van die kerk vir ons sê. Jy is 'n tempel en 'n priester. Maar daar kom nou 'n tweede groep beelde en ek wil so bietjie daarop konsentreer omdat dit vir ons belangrik is. Ons het twee sakramente. Van die ander kerke het 7 sakramente. So met ander woorde 'n hele klomp. Nou ons sakramente sê ons is eintlik die twee goed wat ons saam moet doen, wat ons saam bind en wat eintlik soos groot tekens vir ons almal staan dat ons aan mekaar en aan God behoort. En nou is die een teken 'n ete, 'n maaltyd. Dit is nie noodwendig 'n beeld nie, maar dit het tog 'n baie sterk element van 'n beeld wat jy moet onthou in dit. En dis naamlik die nagmaal. Nou as jy kyk na die destydse manier van eet, was dit so bietjie anders as vandag. Daar is nog elemente daarvan oor in vandag se etes, maar destydse etes was baie sterk deur die samelewing sosiaal bepaal. Met ander woorde, jy kon sê die mense saam met wie ek eet is my vriende. So ken my vriende aan die mense saam met wie ek eet. En dan in die ete was daar ook eintlik 'n organisasie van stoele. Onthou destyds toe ons nog op die plaas gaan kuier het by my ouma, het sy 'n lang tafel gehad, want ons was 'n groot familie. My pa was 10 kinders. En die groot mense het een kant gesit en die mans by mekaar en die vrouens en ons kinders het hier onder by die tafel gesit. So elkeen het sy plek gehad. En so was dit in die Bybelse tyd ook, dat jou belangriker persone het op belangriker plekke gesit en so het dit gegaan na onbelangriker mense toe. Maar almal was vriende. Jy het nie met iemand anders gekuier as met jou vriende nie. Etes was vir vriende bedoel. En dit daarom sien ons dat die Fariseërs, as hulle deur die venster loer en Jesus saam met die sondaars en die tollenaars sien eet, was hulle baie ontstel. Want hulle sê, ja kyk nou, met wie assosieer hy hom nie waar nie. En ons kry byvoorbeeld gelykenisse waar daar staan die man het gegaan en hy het by die bruilofsfees 'n stoel gaan vat. Daarvoor, in 'n belangrike plek. En toe kom die gasheer en hy sê vir hom, nee, jy moet 'n bietjie verder terug gaan sit. Wat vir hom 'n baie, baie groot skande was. En dan sê die gelykenis, wag liewer een kant, laat God jouself kom kies en vir jou 'n ereplek gee. So hy sê, wag laat die gasheer jou eers omhaal. So hierdie verhale wys eintlik vir ons duidelik hoe het etes gewerk. En nou, wat gebeur nou? Die groot sentrale gebeurtenis in die kerk. Die laaste ding wat Jesus eintlik voor sy dood saam met sy disippels doen, is sy ete. Vriende wat saamkom, vriende wat mekaar vertrou, mense wat by Christus saam met hom sy lewe deel. En dis wat die nagmaal is. En daarom kan Jesus op daai punt opstaan en sê, luister, laat hierdie ete tussen julle as vriende altyd daar bly om julle te herinner aan julle vriendskap met my. As julle alleen daar sit en ek is nie by julle nie, eet die brood en weet ek is in liggaam by julle. Ek gaan vir julle my bloed laat vloei. Dink daaraan hoe goeie vriend ek was, hoe ek as vriend my lewe vir julle opgeoffer het. So, etes was vir vriende
Allemaal moes eet, jy moes elke dag eet. En dis is jy elke dag eintlik herinner aan hierdie band waarmee Christus jou saambind, omdat hy vir jou as gelovige gesterf het. 'N wonderlike plan wat God gemaak het om elke dag ons te herinner aan sy teenwoordigheid. Maar dan kry ons aan die andere kant die doop ook. Nou die doop is iets baie spesiaals. Destijds was die dorpe nie so groot nie, ne? Dit was maar kleinerige dorpe en allemaal het allemaal geken. Nou wat gebeur het is dat as jy aan 'n sekere groep behoort het, of 'n sekere gilde, dan allemaal het geweet. En hoe het hulle dit geweet? Hulle, jy kan amper sê, hulle het 'n advertensie in die koerant gesit. Nou wat dit beteken is, hulle het in die openbaar verklaar, op een of ander manier, dat jy nou van 'n nie persoon in die groep, tot 'n persoon in die groep verander het. Ons skryf baie van die mytologiese gods, of die mythe, die mystiese godsdienste en so aan, waar dan sulke spesiale rituele gehad het. Nou in die Christendom kom Jesus, en hy is daar in die dorpies, kom ons sê nou Kapernaum, en hy kry volgelinge. En hulle aanvaar hierdie nuwe boodskap, dat hulle nou aan die volk van God behoort. In Israel is die seuns besny om te bewys, hulle is nou in hierdie volk van God. En wat nou gebeur is, om vir almal te wys, en aan almal te kommunikeer in die gemeenskap, ek stap oor van 'n nie-Christen na 'n Christen, het daar 'n openbare ritueel plaasgevind. Met ander woorde, iets wat mense kon sien, wat fisies die oomblik gemerk het, waar jy van een kant af na die ander kant toe gestap het. En dan is jy natuurlik gewoonlik gedoop, en dan het jy 'n belydenis uitgespreek as jy klaar is met die water en sê, Jesus is nou my Here, nou, Jesus is my Here. En dan was jy 'n Christen. En daarom het jy, kon jy sê, ek kon altyd, as mense betwyfel of ek 'n Christen is, kan ek na my doop kyk. Want my doop is die plek waar ek verklaar het en waar ek in die gesin van God in beweeg het. En daarom is die Heilige Gees dikwels daarmee verbind, want nou as jy in die gesin van God in beweeg, kry jy deel aan wat aan daai gesin behoort en wat daai gesin het om te bied. Jou sondes is vergewe, word daar gesê as jy gedoop word, jou die Heilige Gees kry deel van jou, want jy is nou deel van die gesin van God, en so kan ons aangaan. En hierdie is die twee sakramente, die twee vaste goed waar ons kan vashou. Die doop wat my verseker, ek is aan die kant van God, ek is in sy gesin, en die nagmaal wat dan deurgaans my herinner aan hierdie wonderlike vriendskap van Christus, wat sy lewe vir my gegee het, sodat ek sy vriend kan wees. Nou 'n derde beeld van die kerk, wat baie interessant is, kry ons byvoorbeeld ook in Romeine, ook in Paulus, ne? In Romeine kry ons daai wonderlike gedeelte in Romeine 8, wat daar staan, as God vir julle is, wie kan teen julle wees? En nou as een mens mooi dan verder lees, dan staan daar, wie kan die uitverkorenes van God dan aankla? God self spreek hulle vry. Nou julle kan duidelik hoor, hier gaan het oor 'n hofsaak. Iemand verskyn voor God, en dan moet iemand hom aankla. Iemand moet vir hom sê wat hy alles, of vir God sê wat hy alles verkeerd gedoen het. En dan sê hy, wie kan ons veroordeel? Christus, Jesus het ons het gesterf, maar meer as dit, hy is uit die dood opgewek. Nou sit hy aan die regterhand van God en hy pleit vir ons. En wie kan ons van hierdie liefde van God skei? En dan gaan hy aan. So julle kan sien, hier word 'n hofsaak gebruik om te beskryf wie jy as gelowige is. Wie gaan jou aankla as jy daar voor God staan in die finale oordeel? Die duiwel is oorwin. Jesus het hom oorwin.
het uit die Lukas sê, Lukas 10, hy het soos 'n weerligstraal uit die hemel geval, of Johannes sê in Johannes 12 vers 31, God het, of Jesus het hom na buiten toe gegooi, so al wat hy kan doen is, hy kan van buiten af loer wat binnen en aangaan. En binnen gaan aan dat God op sy regters toe staan en jy daar staan, en daar nie enkele ding teen jou gesê word nie. Om die waarheid te sê, God se hulp, sy visie regter kan die mens amper sê, die een aan sy regter kan, want die regters, die konings het altyd raadgevers gehad, die een wat moet vir ons help om te besluit wat om te doen, is Jesus. En hy het jou oneindig lief. Nou gaan hy teen jou getuig? Glad nie. Hy gaan vir jou getuig. En dit is die wonder, dat by die finale oordeel die gelowige glad nie bang hoef te wees nie. Want die beste advokaat is daarom om te verdedig, en daar is nie eens iemand om hom aan te kla nie. Wat eintlik vertel wat die status van die gelowige is. Nou, ons is nie sondaars nie. Ons gaan ook nie met geboue hoofde voor die hemelse regter hoef te staan nie. Want ons gaan God en Jesus se liefdesstem hoor by die oordeel. Daarom moet jy hierdie status van iemand wat vry is, uitleef. Dis wat Paulus voortdurend beklemtoon. Galasiërs sal hy bijvoorbeeld in stuk 5 kom en sê, maar jy is vrygemaak, leef deur die krag, die gees van God. En daardie positiewe houding moet ons nie verloor nie. Ons moet dit vashou en dit koester, dat ons as God se uitverkorenes vrygespreek is in hierdie wêreld beweeg. Nou kry ons natuurlik hierdie beeld op 'n klompie ander plekke. In Johannes 12, daar van vers 40 af, dan sal hy sê, weet jy, by hierdie finale oordeel, sal die gelowiges instap en sommer reguit uitstap. Daar gaan eintlik nie eens 'n hofsaak wees nie, want hulle is eintlik klaar vrygespreek. Dis amper asof Johannes wil sê, Jesus het vir God 'n lys gegee, en gesê, hierdie name wat op hierdie lys verskyn, is my vriende. Dis die vir wie ek lief het, vir wie my bloed hulle sondes vrygewas het. As hulle kom, moenie eers verder gaan nie, laat hulle deur gaan, hulle is vrygespreek. En dan sê daai selfe Johannes, dat die mense wat hulle rug op God gedraai het, wat niks van hom wil weet nie, wat hom verwerp het, dat hulle voor die oordeel gaan staan. En dan word 'n snaakse Griekse woord daar gebruik, wat eintlik beteken vernietig. Met ander woorde, hulle teenwoordigheid voor God, hulle by God wees, selfs op 'n indirekte wyse, soos hulle op hierdie wêreld, daarom nog by God was, hy daarom nog oor hulle laat reën, nee, dat daai teenwoordigheid weggevat word, dat hulle niks meer van die teenwoordigheid, goedheid, liefde van God sal kan ervaar nie. En dit is dan hoe Johannes ook die oordeel oor hierdie mense beskryf. Nou daar het ons nou 3 beelde nog weer gesien van hoe die kerk beskryf word. En ons het nou in hierdie reeks 'n hele paar bekyk, en ek hoop aan die einde van hierdie Bybelskool het julle ervaar hoe ryk, hoe diep die Nuwe Testament oor die kerk praat. Die kerk is nie sommer maar net nie. Dis God se kleinoot, God se skat in hierdie wêreld. Dis verniet dat hy in die gelykenisse praat van as jy die skat in die land sien, moet jy alles gaan verkoop om daai skat in die hande te kry, as hy oor die koninkryk van God praat. Die kerk is die skat van God waarvoor jy ook alles moet opoffer. Hoekom? Omdat Jesus vir jou alles opgeoffer het. En omdat Jesus jou op die manier iemand gemaak het wat vrygespreek is, wat sy sonde vergewe is, wat die Heilige Gees van God in jou het, wat 'n tempel is, wat God 'n doel in hierdie wêreld gegee het om 'n priester te gaan wees en hierdie wêreld te gaan verander deur sy teenwoordigheid. Ek hoop ons het daardie boodskap in hierdie paar Bybelskole goed vir onsself toegeëien. Want dit sal jou kop kan laat oplig in 'n coronatyd waar jy dikwels begin voel het, maar waarom is ek hier? Waarom het ek die kerk nodig?
hierdie kerk nodig, omdat dit God se kleinood is. Dankie, tot de volgende keer. Ek hoop julle het 'n lekker einde van die jaar en dat Kersfees vir julle baie besonder sal wees. Tot ziens.